Goeiedag. Ek is Gideon van Sail, visie-president van Agri Noordwes. Ek wil vir 'n oomblik hê u moet stil word en aan iets eenvoudigs dink. Aan elke maaltyd, op elke tafel, het iewers begin. Op die hart van 'n plaas. Dit begin by 'n boer, 'n mens van vlees en bloed. 'n Mens met drome, verantwoordelikhede en 'n roeping. 'n Mens wat vroeg opstaan wanneer die wêreld nog stil is en eers gaan rus as die werk klaar is. Maar geen boer staan alleen nie. Of laat ek dit anders stel. Geen boer mag alleen staan nie. Dit is presies hoekom ek vandag hier is. Ons nooi jou uit om saam met ons 'n verskil te maak. Ons stel bekend ons nuwe lidmaatskap, die Vriend van die Boer. En wat beteken dit om 'n vriend van die boer te wees? Dit beteken dat jy kies om saam te staan, dat jy kies om die waarde van landbou te erken en uit te dra. Dit beteken om jou stem te gebruik. Nie teen iemand nie, maar vir iets. Vir volhoubare voedselproduksie, vir 'n beter platteland, vir 'n beter Noordwes provinsie. Ons as Agri Noordwes doen alles in ons vermoë om met ons beperkte hulpbronne die voortbestaan van landbouers te verseker. Veiligheid en die funksionering van die platteland is krities vir elke boer. Ons werk graag saam met ander belangegroepe om hierdie groot taak te kan verrig. Ek sê graag dankie aan elke boer wat deel is van die span, of jy net 'n lid is en of jy 'n groter groep boere op een of ander vlak dien. Jy maak ons hande sterk. Vir elke ander persoon nooi ons graag uit om aan te sluit by ons as Vriend van die Boer. Besighede kan ook korporatiewe lidmaatskap aanvra as die besigheid wil betrokke raak. Ons het jou nodig. Jou ondersteuning, jou stem, jou betrokkenheid. So vandag vra ek jou, sluit aan, word 'n vriend van die boer. Help ons om 'n sterk, volhoubare en veilige toekoms te bou. Baie dankie en geseënde dag.